nie, man. Dit gaan ons nou nie deeg nie. Wag even beter daar. Hier. Gestook die donkie, kry warm water en was. Jy stink. Is jy 'n stadsjapie of 'n dorpenaar wat wil deelneem aan 'n regte speletjie? Skryf in vir plaasjapie. Besoek kyk eens die webwerf vir meer besonderhede. Die sluitingsdatum is 15 Februarie 2020. Nou toe kom. Is jy braaf genoeg?